Hoor jy nou, obviously, hoe gaan jy na die bank toe met so 'n idee? Waar het jy was dit maar, het jy probeer dit doen? Het jy die kontrak, obviously het jy die kontrak eers voor aansoek gedoen? Ja, die kontrak is die belangrike ding. Ja, jy weet, die kontrak moet sin maak. Ek dink dis die beginpunt. Maar ja, dit was moeilik. Markie, dit het my 5 jaar gevat om die finansiering te kry vir die eerste plaas wat ek gebou het in Klerksdorp. So dit was 5 jaar se werk aan. Ek het basies 'n spreadsheet geskryf wat die bank net so gevat het en in hulle syfers ingesit het. Dit het my 4 of 5 jaar gevat. Maar die ouens by die bank, wat noem julle, die agricultural economists of die ouens wat die goed analyse, daai ouens het daai ding net so gevat en omdat daai model reg was, het hulle my die geld gegee naderhand.